Goeienaand en hartelijk welkom by die kleinste, jongste en meest spontane televisieprogram op Suid-Afrikaanse televisie. Dis reg, dis die Kleuterzone program wat elke week vir jou wys waar ons volgende 'n draai gaan maak in die jong klompse lewens in Suid-Afrika en nou ook al in Namibië. Vanaand is geen uitsondering nie, want ons kuier weer 'n slag in die Vrystaat, hier aan die weste kant of die noordweste kant, waar ons in Welkom 'n draai maak. Ons kuier vanaand by die Lekker Speel Speelgroep, 'n kleuterskool wat kleuters vanaf 3 tot 6 jaar akkommodeer en ook oor hulle eie graad R-klas beskik. Vanaand wys ons vir jou hoe hulle 'n ouer se kosbaarste besitting opvoed en voed vir die wêreld daar buite. Hulle is ook 'n voedingsskool vir die volksskool en ook Nodewil Primêre Skool wat hier geleë is. Ek is Antoni Bogus en welkom vanaand by Dis reg, dis die Lekker Speel Speelgroep geleen Bedelia en van die voorstede of natuurlik Arias in Welkom. Net hierna kyk ons so, hulle jou vir die volgende half uur gaan vermaak met al hulle oulike sê goed en ook die paar liedjies en konsertjie wat hulle vir jou gaan doen. Ek het kleine sote. Hoor in die Bybel. Dis lekker op die self. Ek is die andere superhero. Ek is lief vir mama en papa en ek nes maak lekker kosies. Hallo, ek ben ek vir mama en papa. My naam is Mianiek en ek wil een juffrou word soos juffrou Jella. Ek nog baie famous word. Hallo Afrika. Ek het een baba soos die bui gekry. Die is lekker soos voor die Vrystaat. Hallo, ek is Ella de Ridder. Ek is by Lekker Speel Speelgroep. Ek gee vir die 3 tot 4 jariges klas. En hulle is baie wonderlik. Wel enig een mens beskerm vir Spider-Man. Dit is baie lekker om op die TV te wees. Ek wil eendag een meneer word. Hy het al geglo met een plaas getrouwd. 7 tarantale en een ouwener aan. Soms het kat en een maal wil bejaan. Eendag lang gelede, let hier so'n skaikie en sy het een muis gaan van daar by oupa se plaas en toe sy het weggeraak. Ek is Jela van de Merwe, ek is die eienaar en die skoolhoof van Lekker Speel Speelgroep. Hierdie jaar is ons jubeljaar, ons skoolkie is 25 jaar oud en dis regtig vir ons 'n voorreg wat kruiskyk vir ons gee om op die televisie te verskyn met hierdie wonderlike geleentheid wat ons skool nou vier. Ons akkommodeer kindertjies vanaf 3 jaar tot en met graad R en al klink ons skool se naam kindervriendelik en informeel, is ons benadering heeltemal professioneel. So ons doen ook die CAPS departementele leerplan en dan doen ons ook nog ekstra aktiwiteite saam met dit by. Ons begin soggens 7 uur tot 5 uur in die middag. Ons is ook vakansietye oop, behalwe Desember vakansies is ons dan nou toe. Gedurende vakansietye mag die kinders ook hulle eie speelgroep in en dit leer die kinders om mededeelsaam te wees met hulle speelgoed. Ons volg 'n geskeduleerde dagprogram elke dag en ons stel ook die kinders elke dag bloot aan al die verskillende perseptuele ontwikkeling deur op 'n maandag byvoorbeeld legkaarte uit te pak en op 'n dinsdag is dit fynspiere deur kraletjies wat hulle moet inryg en triekie vingers. Op 'n woensdag doen ons weer geheue en konsentrasie en op 'n donderdag doen ons weer legkaarte want legkaarte speel so groot rol in die kind se vormingsjare. Vrydag doen die kinders enige iets. Hulle kan dan kies met watter speelgoed hulle wil speel. Die skool verskaf al die etes elke dag as ook die verversing tye 10 uur. Agnes is ons raakvat vrou wat nou al vir 18 jaar by ons die kos elke dag maak en die kinders is mal oor haar kos. As hulle die dag die skool verlaat, kom hulle altyd terug en vra of maak Agnes nog altyd sulke lekker kos vir hulle. Buitespel vorm ook 'n groot deel van die kind se ontwikkeling. Sy groot motoriese vaardighede word ontwikkel deur die klimapparaat en hulle spring een beentjie en hulle spring hulle huppel, hulle doen hopscotch. Ons leer hulle touspring, hulle is baie, baie goed voorberei. Ons doen ook 'n jaarlikse konsert aan die einde van die jaar. Dis vir die kinders 'n baie groot, groot eer om dit te kan doen. En dit geef hulle baie selfvertroue en dit verskaf soveel genot vir hulle. Ons het ook ekstra aktiwiteite by ons skool, soos monkeynastics en rekenaarklasse en verrykende Engelse klasse. Kinders beweeg van ons af na die plaaslike laerskole. Ons voed hoofsaaklik Nodewil en Volksskool.
En ons krijg elke jaar so goeie positieve terugvoer van die skole af. En hulle is so beïndruk met ons kindertjies. Ons kinders gaan dan ook met selfvertroue grootskool toe, omdat hulle soveel dinge kan doen. Ons het dan ook in die jaar 2006 het ons kinders gehad wat onder die top 50 in die Vrystaat geëindig het. Ons het dan natuurlijk ook 'n tweede generasie kinders hier by ons. So van hierdie mamas was by ons in die speelgroep gewees baie jare terug. Soos ek gesê het, ons skool is al 25 jaar oud en nou is hulle kindertjies weer by ons. Ons het 'n waglys en is reeds voorbespreek tot 2016 en het reeds name vir 2017. Dis regtig met die Here se genade wat ons al hierdie wonderlike seëninge ervaar, want op ons eie sou ons dit nie kon gedoen het nie. Buitespel is vir die kinders 'n baie groot lekkerte, maar dis ook iets wat hulle nie die hele dag kan doen nie. So, dit gaan nie net oor speel nie, ons ook, moet ook maar partykeer leer speel. Ek wil graag aan al die oud leerlinge van Lekker Speel speelgroep sê, kontak ons en vertel vir ons waar in die wêreld is julle nou. Dit sal vir ons so lekker wees om julle weer van julle te kan hoor. Enige voornemende ouers, kontak ons, kom kyk hoe lyk ons skool, kom kyk hoe lyk ons opset. Ons het 2 klasse, ons het 4 onderwyseresse hierso wat deurentyd vir ons help. Ons het vir Agnes wat die lekker kossies maak elke dag. Kontak ons gerus by die volgende nommer 057-3529-150. Ja, dat was daar 'n man. Sy naam was Goliath en sy pa het vir hom gesê hy moet vir sy broers kos vat. My naam is Dian Boeyens. Maar my juffrou noem my Slim Wim en ek is 4 jaar oud en ek dink ek weet alles. Ek bly by die ouwe plaas. Kletterzone is die program wat vir kletters die kans gee om op nasionale vlak hulle ouers en al hulle familielede te groet en ook hulle stories met ons te deel. Jy kyk na Kletterzone, onthou vir meer inligting besoek kletterzone.tv.com. Klik dan op video's om al die verskillende skooltjies te sien waar ons al besoek afgelê het. Vanaand is dit die beurt van die Lekker Speel Speelskool, geleen welkom in die Bedelia omgewing. Ek wil enige ferie word. Sy broek is vir Wim, sy ouwe was goed, die soort, hy was dat, die woord een hakkie koud, en toe kry sy my pak op sy jylle houboud. Ek gaan op 7e naand weer. Hallo Suid-Afrika, is die beste oom en op in die wereld. Ek gaan die president word. My papa werk op die computer. Hallo mama, opa. Hallo mama en papa. Ek wil die jacht. Man word lief vir Jesus. Jy is die beste skoolfeeste. Ek is al 6 jaar by die skool betrokke. Ek geniet dit vreeslik met die kindertjies. Hulle is eerlik, hulle is oop, opreg. En by die huis wil ek net vir my 2 kinders en my man hallo sê. Hallo julle. Hallo ouma en oupa. Ons is 'n tweeling. Getel word. Kan enige mamma word. My story is so, for God and the love of God.
mama en papa. Jy eet ons baie lekker. Ek wil graag vandag dankie sê aan my personeel. Julle is regtig die pilare van hierdie skool. En as dit nie vir julle was nie, sou hierdie skooltjie nie kon gestaan het en gewees het wat hy vandag is nie. En dan wil ek ook graag aan my man Johan baie dankie sê vir sy wonderlike ondersteuning deur die jare en dat hy my gehelp bou het aan hierdie droom. Hy is dan ook die man wat al die aftakke gemaak het en die apparate gemaak het, die klimapparate, die klimrame. En ek is so dankbaar vir hom dat hy soveel ondersteuning vir ons skool bied. Hy doen dan ook die instandhouding van ons skool elke jaar. As ons met vakantie is, moet alles weer geverf word en dan sit ons maar saam hier en verf aan ons apparate. Ek wil graag dankie sê aan elke kindjie wat by ons in die skool is. Ons is vir julle so baie lief. Dankie vir elke glimlaggie, elke drukkie in die oggend en in die middag, elke ou blommetjie en elke briefie. Ons is vir julle baie lief. Dan wil ek ook dankie sê aan ons ouers dat julle vir ons vertrou om julle kosbaarste besitting elke dag te kan versorg en lief hê. Aan ons hemelse Vader gee ek al die dank en die eer dat hy vir my die passie gegee het en die deursettingsvermoë en die geduld elke dag dat ons hierdie kindertjies kan opvoed en lief het.